Oral is vandag in tydskrifte en in ander instansies hoor jy dat die boere doen dit en die boere doen dit en dit is alles slechte publisiteit. Ons kry nergens goeie publisiteit meer in hierdie land. En dit is net dat die prentjie van. Die idee van die plakate is om die mense in Suid-Afrika te wys wat die boere in ander lande doen om hulle self bekend te stel. En hier is twee plakate wat ek van Canada af saamgebring het. En ek hoop dat die landbouweekblad en ander mense kan belangstel dat ons boere begin saamstaan en ons self begin verkoop in hierdie land. Die mense het hulle besef, ons is nie die muisonde nie, ons is die mense wat die volk opgeskep.